Goeiemôre aan alles pragtige mensies. Weer eens van my kant af, Pastoor Terry. Man, kom ek en jy kuier gou so bietjie om Jesus se woord vanoggend, die teks van vandag. Maar kom ons maak gou ons oogies toe. Here, baie baie dankie weer eens vir 'n wonderlike nagrus. 'n Nagrus waar ons uitgerus kan wees, Here, opgestaan kan wees, kan jubel en juig en ons hande omhoog kan gooi en sê haleluja. Prys die Here, want hy het vir my nog 'n dag bygevoeg. Here, dankie vir nog 'n asemteug. Ek wil U loof, ek wil U prys. Here, ek kan dit elke dag bid, want dis daai klein wonderwerkies wat die belangrikste is in ons lewens, Here. My boetie, my sussie, vanoggend wil ek gou met jou gesels. Ek het net so 'n storieetjie wat ek wil vertel. My twee kleinkinders kom vanoggend by my en hulle sit so op my skoot en hulle sê vir my, "Oupa, just give me a hug. Oupa, just kiss me. Oupa, I just want to sit on your lap." Jy weet, so Afrikaans, Engels de mekaar. En "Oupa, please tickle me." En dan lag ou Maliaatjie so uit daar binneste uit en nou die Andre, hy lag ook aan, want oupa moet dit nou met hom ook doen. En dit laat my toe nou aan hierdie volgende storieetjie dink van Jesus wat sê, "Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God." Mense, dink jy nie dit is wat Jesus van my en jou verwag het? Dink jy nie hy verwag dat ons op sy skoot gaan sit? Laat hy vir ons sê dat ons vir hom sê, "Jesus, hou my vas nie. Jesus, kielie my bietjie. Jesus, ek het U lief nie. Jesus, gee my 'n drukkie nie." Dink jy nie dit is wat Jesus van my en jou wil hê? Want as hy sê, "Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God." My pa was 85, toe sit ek nog op sy skoot en ek soen hom en ek druk hom en ek was bevoorreg geweest om vir hom te sê, "China, my laaitie, my daddy, ek het jou lief." En vanoggend toe my kleinkinders dit met my doen en hulle druk my so en hulle soen my so, toe kry ek so half 'n traan in die oë en ek dink by myself, "Here, hoeveel keer wyk ons nie weg van u skoot af nie? Hoeveel keer sit u nie so stil op 'n bankie en sê vir ons, 'Kom sit op my skoot. Ek wil jou 'n drukkie gee. Ek wil jou 'n soentjie gee. Ek wil jou ruggie kielie, ek wil jou maagie kielie. Ek wil hê jy moet uit jou maag uit lag. Ek wil hê jy moet net laf wees en jy moet die lewe geniet. Want ek het vir jou vrede gegee. Ek het jou vreugde gegee. Ek het jou blydskap gegee." En Jesus sê, "Al wat ek van jou verwag is om my unconditional lief te hê." Want sy liefde is onvoorwaardelik vir ons. En Jesus sê, soos wat daai klein kinders van my vir my sê, "Oupa, ek het jou lief," onvoorwaardelik, dan dink ek aan daaraan, hoe onvoorwaardelik is God se liefde nie vir my en jou nie? Wat maak ek en jy met daai onvoorwaardelike liefde van Jesus? Wat maak ek en jy met daai drukkie, met daai soentjie, daai rugkielie, daai maagkielie, daai uit die maag uit lag? Jou so teruggooi, hoe Belia gooi haar so terug en sê, "Lag, oupa." En Jesus sê jy moet dit vir hom ook doen. Dink jy nie dis awesome? Verlang jy nie vandag om op Jesus se skoot te sit nie? Ek wil jou die vraag vra. Verlang jy nie na die unconditional love of Jesus Christ nie? Verlang jy nie om gedruk te word nie? Verlang jy nie om hy kielie te kry nie en so uit jou maag uit te lag en te hoor hy sê vir jou, "My kind, ek het jou lief" nie? Ek sê vir oupa loves you. Oupa loves you. Hoe kan jy nie terug antwoord met unconditional love as dit is wat jy ontvang nie? My boetie, my sussie. Ontvang Jesus se unconditional love vandag in Jesus naam. Here, baie baie dankie dat U ons so liefhet. Dankie, Here, dat U ons duur gekoop het met U bloed, Here. Dankie dat U bereid was om ons te koop. Dankie dat U bereid was om ons eerste lief te hê. Dankie, Here, dat U bereid was, Koning Jesus, om te sê, "Kom na my toe. Kom sit op my skoot. Ek wil jou rug kielie, ek wil jou maag kielie. Ek wil jou laat hoor hoe lag jy uit jou maag uit." Here, U wil hoor hoe ons sê, "Here, ons het U lief, want U het ons lief unconditional." Here, maar dan kom maar slaap wat ons het nie meer weet hoe om te doen nie, hoe om te sê nie. Dan sê U, wees jy net rustig en weet ek is jou God, ek is jou Jesus, ek is jou beskermer, is ek wat jou vashou, is ek wat jou die TLC gee, is ek wat jou ruggie kielie en jou maagie kielie. Unconditional. En Jesus, dankie vir die voorreg wat ons het om na U toe uit te roep. Rabboni, Rabboni, Rabboni. My God, my God, ek roep na U. Dankie daarvoor, Koning Jesus. Here, seën ons deur hierdie dag. Dankie dat ek ons weer eens kan toemaak onder U bloed. Here, ons trek sommer vandag die wapenrusting van God aan op, Here. En help ons, Here, om dit nooit uit te trek nie, Koning Jesus. En dat ons staande kan bly teen die aanvalle in die spiritual realm. Dankie daarvoor, Here Jesus. Here, ek maak ons toe onder U bloed. Seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Dis my gebed in Koning Jesus naam. Amen en amen en amen.